Soos gewoonlik het die Here klaar Amen. 'n ding hier opgedruk en net daarna toe sê hy vir my, Amen. ek wil verheerlik word. Halleluja. En dit gaan oor jou geloof. Amen. Ek sê dit baie keer, maar ek gaan dit weer sê. Oor 'n paar weke sal die groot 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 getuienis kom lewer. Amen. Maar tot nou toe. Ek kry som, kyk, ek het lank my hemp aan, maar jy sal die hoendervleis kan sien. Soos wat die Heilige Gees deurkom om sy werk te kom doen. Amen. En ja, so julle weet nou al die storieetjie van so 'n paar weke terug. Want dit het moeilik gegaan. Dit het regtig al moeilik gegaan. En daar kom 'n geleentheid. En tydens daai geleentheid is daar 'n bietjie 'n gesprek of twee. En in daai gesprek kom daar iets op wat al lankal bietjie hier binne rondmaal. En ek noem dit. En daarso word sommer gesê, maar ons gaan daai ding doen. Wat nou hier binne so rondmaal. En eers het ek gedink, okay, weet, ja, gaan seker maar my weer sê of wat ook al. En 'n paar dae na die gesprek kom daai selfde weer op. En ek voel, hoorie sommer, hierdie moet dan wees. Ek meen, ek het my geloof begin hou nou. Want ons is mens, ons vang 'n duik, maar dan kom dit hoe jy opstaan daarna. Amen. Gaan jy opstaan daarna? En van wie gaan jy daar opstaan? Want jy gaan nie alleen kan opstaan nie in elk geval. Jy kan probeer. En dit is waar dit kom, die ekke. Is wanneer jy met die geloof van Jesus Christus daar opstaan. En jy weet dit is die een wat verheerlik moet word. So ja, ons het gepraat daaroor en in hierdie week wat nou kom, gaan ons die eerste mense begin sien Halleluja. vir daai doel. Yes. Prys die Here. So ek sê nou, en ek het al baie gesê, ons het nou al 'n redelike paadjie geloop. Maar as jy geloof hou, staan in die geloof. Amen. 'n Mens kan dit nie genoeg herhaal nie. Dis een ding wat 'n ou nie sonder kan nie, is geloof. So Pastoor Betty sê nou, watch this space. Oor 'n paar weke gaan die groot dinge kom. Amen. Amen.